Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Handelinge 1 vers 8. Daar is 'n krag waarna ons verlang. Die krag van die Heilige Gees. Dit is daardie krag van die Heilige Gees wat jou inspireer om te bid. Dis daardie krag van die Heilige Gees wat jou toerus om effektief te wees in die koninkryk van God. Dit is hierdie kragwerking van die Heilige Gees wat 'n diep honger en 'n dors in jou laat losbreek. Dit is hierdie krag van die Heilige Gees wat jou onverskrokke laat getuig van die reddende genade van God. Die krag van die Heilige Gees skroom nie. Dit huiwer nie. Dit voer elke opdrag uit vreesloos. Dit praat wanneer God sê praat. Dit beweeg wanneer God sê beweeg. Die krag van die Heilige Gees bring 'n roering in jou siel. 'n Desperaatheid na God. Dit laat jou siel lewe. Dit bring 'n vuur wat brand in jou hart. Die krag van die Heilige Gees verander kinders van God in vuurfakkels. Smag jy ook daarna, die krag van die Gees? Kom ons bid nou daarvoor. Here my God, dankie vir die Heilige Gees. Ons bid nou, o Here, stuur die krag van die Heilige Gees. Stuur die krag van die Gees in my lewe in. 'n Vars aanraking, 'n vars inspirasie, 'n vars drywing, die krag van die Heilige Gees. Ek smeek dit, ek bid dit in Jesus heilige naam. Amen.